Baie lekker om te kuier by Christopher Havenga van die Boran ras. Hoe gaan dit met jou by Nampo? Dit gaan baie goed. Besig, maar dit is altyd lekker. Altyd 'n lekker energie wat hierso weer, ek dink die mense positief maak vir landbou. So is lekker om hier te wees. Mens moet hier wees. En ja, dit is eintlik 'n voorreg om hier te kan wees. Het baie Namibiërs al vir jou kom kuier hier? Hier was al baie van hulle gewees. Ja. Wonderlik. Stel hulle belang in hierdie ras? Ons het baie stoetelers. Verseker. In Namibië. In Namibië gaan die Boran van krag tot krag. Ja. Die Boran is absoluut gemaak vir droë toestande. Van hulle, ek meen hulle strive en hoe droër dit is, hoe beter doen hulle. So kom van Kenia af. Kom van Kenia af en die suidelike dele van Ethiopië. So hy is gemaak vir regtige taai toestande en hy het die vermoë om swak gras wat om te sit in kilogram vleis. So dit is die Boran groei en hy groei in Afrika geweldig. En ons is regtig, ek dink ons tik die boksies raak. Ag, maar dit is 'n pragtige Ja, sy naam is Mufasa. Mufasa. Ja. Soos Mufasa die leeu. Die leeu, ja. Waar boer jy? Ek is die rasadviseur. So ek boer eintlik die Jy hele boer land. oral. Ek boer eintlik hele Afrika. So dit is lekker om met hierdie ras te werk. So ek is betrokke by die Boran Suid-Afrika, maar ons oorvleuel ook met Namibië om daar ook te help met hulle opleidingskursusse en hulle help weer, hulle kom weer die kant toe, soos 'n lekker samewerkingsooreenkoms tussen die twee lande. En dit bou ons almal op die einde van die dag om beter te teel en doelgerig te teel in 'n rigting. So dit is baie lekker. Ons sien julle natuurlik altyd by elke skou. Ja, ja, Soos altyd, die winterskou, maar daar gaan 'n baie groot Afrika skou wees. Daar kom 'n Afrika Daar kom 'n Expo. Afrika Expo en ons sien En baie uit daarna. Ek dink die mense moet uitkyk. Dit gaan gebeur en dit gaan groot wees en ons as Boranen gaan definitief daar wees en ons gaan die wêreld wys wat is in die ras en wat kan ons vir die wêreld bied, vir Afrika bied. Wat kan die Boran vir Afrika bied? Want ek dink dit is presies wat, soos ek sê, hy tik die boksies Hy alles tik die reg. boksies alles af. So hier is die ras om mee te boer en ja, ons gaan die wêreld wys. Wonderlik. Christopher, ek sê vir jou baie dankie. Baie dankie vir voorreg. Geniet van Nampo. Dit gaan. is so 'n wonderlike gees. Ja, baie en lekker. ons sien volgende jaar weer. Bly julle is Maar hierso. voor dit sien ons vir jou eers Definitief. weer in Namibië. Ja, dankie hoor Dankie julle. Christopher. Alright.